Matteus 5 vers 16. Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Een van die goeie werke wat u en ek behoort na te streef, is getrouheid. Die vraag wat ons vanaand vir onsself kan afvra: is ek werklik getrou? Die Bybel sê God is getrou. Maar ek en u, hoe getrou is ons werklik in ons dien van die Here? Kan die Here my en jou vertrou vanaand om vir hom 'n ambassadeur te wees in hierdie week wat voorlê, om verder sy koninkryk te gaan uitbrei, met ander te gaan deel oor die goeie boodskap van Jesus Christus? Jesus het gesê: "Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies." En daarmee het hy eintlik gesê: Ek vertrou jou. Ek vertrou jou dat jy disippels sal maak, volgelinge vir my koninkryk. Jesus vertrou jou, my vriend. Vertrou jy werklik hom vanaand om sy opdrag te gaan uitvoer? Laat julle lig so skyn voor die mense dat julle hemelse Vader verheerlik mag word. Mag ons hierdie week getrouheid nastreef, uitleef en daarin wandel. 'n Geseënde week vir julle elkeen. Amen.